Het jij geweet, cod liver oil, of soos ons het ken in Afrikaans, levertraanolie, is nie net gezond vir mense nie, maar het is ook vir dieren. Nou, hy is een overall health benefit vir jou hond en vooral vir jou katte, want hy help om inflammatie te beveg, beveg pijn, en dit is ook baie goed vir hulle oë. Nou maak net eers seker by jou veearts, voordat jy dit vir jou hond of vir jou kat gaan gee, want dit kan hulle magies ontstel, of dit kan inwendige bloeding veroorsaak. Maar hier is vir julle een chart van hoeveel julle vir julle diere kan ingee. Cod liver oil bevat vitamine A, D en omega 3. En het is vooral goed om in te geven vir babas van 0 tot 6 maanden. Om die extra vitamine D in te geven help om die beenstructuur sterker te maken. Dan is het ook baie goed voor je vel, vooral om die fijn lijntjes en plooien van jou te verminderen. Nou, hierdie olie is ook goed vir goed soos arthritis, enige arthritis. Dit verminder die inflammatie en het verlig pijn, verminder ook die swelling vir jou hare, hartlywigheid, jou fatty liver, swanger vrouwens vooral. En dit dien ook as 'n bloedverdinner. Nou, dit is ook goed vir mense met ekseem. Die olie kan je op je kopvel smeer om die haren van jou net so bykie meer leven te gee en die shine terug te bring. En dan, as jy sukkel met droë vel, kan je van die olie ook binnen in jou room insit en of jy kan dan van die olie net so op je vel smeer. Ek wil dalk net noem, dat maak net eers seker by jou dokter voordat jy dit gebruik, want omdat dit dien as 'n bloedverdinner, kan dit dalk inwendige bloeding veroorsaak, of dit kan naarheid veroorsaak. Dankie dat jy die video gekyk het. Baie dankie vir die voorstel. Ek hoop dit beantwoord jou vraag. Weer eens, veilig wees. Sien julle in my volgende video. Bye!